Vanaand se hoofnuus, daar is vandag weer hospitaal toegejaag met 21 leerlinge wat glo vergiftigde kos geëet het, die keer in Mpumalanga. Op Wêreldvoedselsekerheidsdag bestaan kommer dat meer as die helfte van Suid-Afrikaners nie weet waar hulle volgende maaltyd vandaan gaan kom nie. En die Aussies is nou die enigste en groot struikelblok in die Protea vroue se pad vir 'n plek in die T20 Wêreldbeker eindstryd. Nuustyd in Afrikaans op S3, goeienaand. Ongeveer 20 leerlinge van die Maragi sekondêre skool in Verena in Mpumalanga ontvang hospitaalbehandeling vir vermoedelike voedselvergiftiging. Die kinders het gekla oor hoofpyn, maagkrampe en braking. 'n Woordvoerder van die Mpumalanga Departement van Onderwys sê die saak word ondersoek. When we spoke to the school earlier, they indicated that they suspect that it should be from the archer that they bought from one of the street vendors who sell food, to the children, around the school. But as we're indicating that we'll also want to rely on the report that we'll receive from the hospital that will also indicate to us exactly what has happened. Daar is 'n kommerwekkende toename in gevalle van voedselvergiftiging in Gauteng met 3 afsonderlike voorvalle wat net hierdie maand aangemeld is. In die jongste voorval is 48 leerlinge van die laerskool Rapelego in Eersterus, noord van Pretoria, in die hospitaal opgeneem. Hulle het besmette sjokolade geëet wat hulle glo by 'n graad 6 leerling gekoop het. Die Gautengse Onderwysdepartement loods bewusmakingsveldtogte in skole om veilige voedselpraktyke te bevorder en ongemagtigde voedsel op skoolpersele te voorkom. Ouers van die leerlinge wat in die hospitaal opgeneem is, het hulle kommer oor die voorval uitgespreek, maar het ook 'n deernisvolle houding ingeneem teenoor die graad 6 leerling wat glo die gekontamineerde sjokolade verkoop het. Ouers is gemaan om nie hulle kinders geld te gee wanneer hulle skool toe gaan. We are providing nutrition in the school. Then if parents are reluctant of using the services of the department, then we said they must bring lunchboxes. Die departement van onderwys sê hy het maatreëls in plek om die betrokke kinders te ondersteun en het ook beloof om saam met ander departemente te werk om bewusmaking oor voedselvergiftiging te kweek. We took a decision, between ourselves and the Department of Health to say we need to do awareness program, school health education, which encompasses us educating on food management, nutrition, how do you manage food, how do you detect that food might have challenges so that you don't consume, and where to buy, where not to buy. Because at this level you need to educate, because this is it's a primary school. Familielede van die slagoffers van verlede maand se massa-skietery naby Lusiki in die Oos-Kaap sê hulle is seker dat meer as 4 mense betrokke was. Dit volg nadat nog 3 verdagtes in Port Shepstone aan die KwaZulu-Natal se suidkus in hegtenis geneem is. Die 4de verdagte wat verlede week in hegtenis geneem is, het gister sy borgtog aansoek in die Lusiki Landdroshof laat vaar. Die 45-jarige Sipho Sotkolo Mekete is 'n veroordeelde moordenaar en was uit op parool ten tye van die skietery. 4 lede van die Sintlena-familie was onder die 18 mense wat in die aanval op die 2 huise doodgeskiet is. Hoewel die familie die inhegtenisnemings verwelkom, sê hulle dit sal nie hulle geliefdes terugbring nie. Die KwaZulu-Natalse polisie sê hulle het 'n wenk ontvang van gemeenskapslede wat die verdagtes erken het van foto's wat uitgereik is. Intussen sê gemeenskaplede van die Kolombe informele nedersetting in Port Shepstone, hulle is geskok dat die verdagtes in die gebied in hegtenis geneem is. Die 3 het blykbaar 'n woonplek in die informele nedersetting gehuur. Inwoners wat verkies om anoniem te bly, beweer dat die 4de verdagte ook in die gebied opgemerk is. Gemeenskapsleiers is bekommerd oor die toename in misdaad in die gebied en sê misdadigers gebruik dit as 'n wegkruipplek. Die verdagte sal na die Oos-Kaap geneem word sodra die polisie in Port Shepstone hulle werk afgehandel het.
Die voormalige openbare beskermer en EFF parlementslid advokaat Busisiwe Mqwebane het uit die party sowel as uit die parlement bedank. Die uitgeskopte OB wat 'n jaar gelede by die EFF aangesluit het onlangs onderhewige kritiek deurgeloop na 'n rassisties gelaaide boodskap op die sosiale media netwerk X. In haar bedankingsbrief aan die EFF-leier Julius Malema het sy haar verwydering as OB betreur en aangevoer dat haar regte geskend is. Sy sê sy wil tyd saam met haar familie deurbring. In die Noord-Gautengse Hooggeregshof kon 'n verhoordatum nie bepaal word vir die voormalige parlementêre spreker Nosiviwe Mapisa-Nqakula se saak nie. Dit aangesien sy toegang vra tot haar volle dossier en nie net die getuienisdeel soos normaalweg in strafsake nie. Die 12 aanklagte van korrupsie en geldwasery teen Mapisa-Nqakula hou verband met haar termyn as minister van verdediging. Die saak is uitgestel tot 5 Desember vir die voorlegging van 'n versoek vir volle dossiertoegang. Intussen is R30.000 borgtog in die Palm Ridge Landdroshof in Johannesburg toegestaan aan die voormalige ANC-woordvoerder Pule Mabe. Mabe het bedank as lid van die nasionale uitvoerende komitee van die ANC. Hy en 6 medebeskuldigdes staan tereg op aanklagte van bedrog en korrupsie. Die saak teen die voormalige burgemeesterskomitee-lid van Kaapstad, Malusi Boy, is nou by die van die vermeende bendebaas Ralph Stanfield gevoeg. Stanfield staan onder meer tereg vir moord en die oortreding van die wet op georganiseerde misdaad. Boy en 8 ander medebeskuldigdes, wat ook vir onder meer bedrog tereg staan, gaan voortaan deel wees van die staat se saak teen Stanfield. Hy en sy medebeskuldigdes was vermoedelik deel van 'n onderneming waaraan Stanfield aan stuur was. Die saak is tot einde Januarie uitgestel. Die nuus gaan voort net hierna en dan berig ons oor Johannesburgers wat die josie in is oor water, of eerder die gebrek daaraan. Bly by S3. Welkom terug. Nou na die onlangse waarskuwing van die grootmaat waterverskaffer Randwater oor die waterkrisis het inwoners van Coronation en Westbury in Johannesburg die strate ingevaar en paaie versper. Die inwoners het betoog oor 'n gebrek aan water. Randwater verskaf water aan Gauteng, gebiede in Mpumalanga, die Vrystaat en Noordwes. Die Jubilee Hospitaal in Hammanskraal noord van Pretoria het reeds vir 2 weke nie water nie. Pasiënte word glo in onhigiëniese toestande versorg weens die tekort. Die verkeer op Ontdekkers en Vielweg is tot stilstand gebring. Inwoners sê hulle sukkel al vir jare met wateronderbrekings. You know, we've been going without water for years now, since COVID time. But now, this year, it's been the worst. People have to wake up early in the morning to have baths, which is, that's unhuman. How must we survive to go to the trucks and carry buckets up to our stairs? In Hammanskraal is 30 mense in Mei verlede jaar weens kolera dood. By die Jubilee Hospitaal kan toilette nie gespoel word of personeel hul hande was na prosedures nie. 2016, we have been drinking dirty water. We have been drinking brownish water, feces, they are inside our water. Die Tshwane Metro skryf die onderbrekings toe aan probleme by watersuiweringsaanlegte. The Themba treatment plant had to shut down because what was being received from Rooival was sewage, and the Themba treatment plant is not equipped to deal with sewer. So that water was contaminated, and a decision has to be taken that we cannot give our people contaminated water. Bokaba sê Hammanskraal se waterprobleme sal binnekort tot 'n einde kom. There is a package plant that has been constructed, and the provision of water is going to be done in a phased way. So there will be 4 phases. The first phase will start at the end of October, the second phase will be end of February, third phase end of April, and the final phase will be end of June. Johannesburg Water het nog nie op navraag gereageer nie.
Voedselsekerheid in Suid-Afrika het die laagste vlak die afgelope 10 jaar bereik. Dit is volgens die eerste Suid-Afrikaanse voedselindeks deur die Shoprite groep wat vandag op Wêreldvoedselsekerheidsdag uitgereik is. Die indeks wat deur ekonome van die Universiteit Stellenbosch ontwikkel is, meet 4 aanwysers: beskikbaarheid van kos, toegang daartoe, voedselgebruik en die stabiliteit van voedselvoorraad. Die studie is van 2012 tot 2023 uitgevoer. Dit dui daarop dat plaaslike voedselsekerheid in 2019 op sy hoogtepunt was op 65,9 punte, waarna dit tot 45,3 in 2023 gedaal het. 'n Telling van 0 dui op gevaarlike lae voedselsekerheidsvlakke. 'n Kombinasie van klimaatsverandering en geopolitiese onsekerheid het 'n negatiewe invloed op voedselbeskikbaarheid wêreldwyd en lei tot stygende pryse. Rusland se oorlog teen Oekraïne het die situasie vererger omdat dit verlede jaar kommoditeitspryse die hoogste laat inskiet het. Volgens 'n professor in ekonomie aan Stellenbosch Universiteit, Dieter von Vintel, dwing die stygende voedselpryse verbruikers om goedkoper of minder kos te koop. Von Vintel sê belemmerde groei onder kinders het 'n ernstige probleem geword. South Africa, about 1 in 4 children are stunted, which means they're too short for their age. But it's not just a physical thing. Stunting often predicts what happens into the future. It's a good proxy for nutritional status. In other words, do children have the right diets and nutrition to be able to perform at school and to be able to eventually get a good job? Die professor sê hoewel maatskaplike toelaas voorheen huishoudings kon help om voedsame bekostigbare kos te koop, is dit nie meer die geval nie weens stygende lewenskoste. The first things one could think of doing is looking at early childhood development facilities and thinking of feeding programs there. And the other thing is looking at a key basket of very highly nutritious foods which are cheap enough for poorer households to afford, to think of the discussions around zero rating. Die navorsers waarsku dat voedselsekerheid verder sal afneem indien die regering en ander rolspelers nie daadwerklik optree om hongersnood in die land te bekamp nie. 'n Spesiale staatsbegrafnis word Saterdag vir die wyle minister van Finansies en Reservebankpresident Tito Mboweni in sy tuisdorp Zenine gehou. Die 65-jarige Mboweni is Saterdag aand na 'n kort siekbed oorlede. Die kategorie 2 begrafnis gaan seremoniele en elemente bevat wat deur die Suid-Afrikaanse Polisiediens verskaf word. Die begrafnisverrigtinge gaan met 'n privaat seremonie met slegs die familie by sy huis in Sasekani begin. Dit gaan gevolg word deur 'n openbare begrafnisdiens by die Nkonakona stadion. Slegs familie en naaste vriende gaan die ter aarde bestelling bywoon. Die ANC in Limpopo sê Mboweni was 'n kampvegter vir 'n korrupsievrye regering en was verbind tot etiese leierskap en die bevordering van deursigtigheid en verantwoordbaarheid in die ANC. We'll remember Comrade Tito as one of the leaders that were robust in engaging on matters in public discourse and matters affecting the organization internally. We'll remember him as one of the disciplined cadres, which when the organization has taken decisions, even if he's not happy about them, but he will never go out and publicly speak against such decisions. Die ANC sê Mboweni se nalatenskap gaan toekomstige generasies ongetwyfeld inspireer. Verskeie pro-Palestynse organisasies het 'n beroep op owerhede in Johannesburg gedoen om sand in Rylaan na die Palestynse aktivis Leila Khaled te vernoem. Die organisasie sluit onder meer in die ANC, COSATU, SABC en die organisasie Africa for Palestine. Die Johannesburgse metro het meer as 60.000 versoeke vir die naamsverandering ontvang. Organisasies soos die Suid-Afrikaanse Sionistiese Federasie is teen die versoek gekant. Die pro-Palestynse organisasie sê die naamsverandering sal Khaled as vryheidsvegter vereer en ook Palestynë in Gaza se uitroepe vir vrede uitlig. This overwhelming support, the first to be seen in the city of Johannesburg since the dawn of democracy in a renaming project, it's sure and it's evidence of the support Palestinians enjoy in South Africa, from South Africans, but particularly from the residents of Johannesburg as well. Moreover, we have hundreds of thousands of people who have made submissions, we believe, online, through social media, through the emailing to the city of Johannesburg in support of this particular motion.
we are confident that we have ticked all the right boxes, and in the next few months, if not weeks, we are going to be driving or walking on Leila Khalid Drive in Sandton, South Africa. Nou in Israel is lugaanvalle op die Libanese hoofstad Beirut hervat na onderbreking van 5 dae. Volgens die Libanese Gesondheidsdepartement is minstens 17 mense gister dood in aanvalle elders in die land. Intussen neem kommer in die internasionale gemeenskap toe oor die humanitêre toestand in Gaza. Die burgemeester van die Suid-Libanese dorp Nabatea en minstens 5 ander is dood in 'n Israeliese lugaanval op die hoofmunisipale gebou. Die aanval het volgens die provinsiale gouverneur plaasgevind tydens 'n vergadering van die noodkoördineringsspan. Israel sê dat die slegs een van tientalle Hezbollah-teikens was wat in die gebied aangeval is. Libanon se waarnemende eerste minister Najib Mikati beskuldig Israel daarvan dat hy doelbewus die munisipale raad aangeval het om dienslewering en noodleniging te belemmer. Die humanitêre toestand in Gaza het die afgelope maand skerp agteruit gegaan en duisende mense ly honger. Die FSA het vroeër die week Israel meegedeel dat hy militêre hulp aan Israel gaan besnoei indien hulpleniging in Gaza nie binne 30 dae verhoog word tot 350 vragmotors per dag nie. Luidens die Amerikaanse brief het Israel verlede maand die vervoer van 90% van humanitêre voorraad in Gaza belemmer. The hunger has been artificially created. It's a man-made. It's an avoidable hunger. We know what the solution should be. The solution should be is to let convoys and food enter and flow and be poured into the Gaza Strip to avoid such a situation. Israel het hom verweer. So the blame is not on Israel, the blame is on Hamas, and we have to acknowledge that. You know, there is no shortage of aid. When you look at the amount of aid that is being delivered into Gaza, the problem is with the logistics to make sure it goes to the people who need it and not to the hands of the Hamas. In die Britse parlement het die eerste minister Keir Starmer in antwoord op 'n vraag gesê dat die land sanksies oorweeg teen sommige Israeliese kabinetslede. Starmer het opmerkings van veral die Israeliese ministers van Finansies en Nasionale Veiligheid oor onder meer geweld teen Palestynë en hongersnood as afgryslik bestempel. Intussen het Brittanje, Frankryk en Algerië 'n dringende vergadering gevra van die Verenigde Nasies se Veiligheidsraad om die humanitêre toestand in Gaza te bespreek. Kom ons kyk nou hoe die markte vertoon het om 8:00 vanaand. Net hierna in die Aussies staan tussen die Proteas en 'n oorwinning in Dubai. Bly by S3. Welkom terug. Die mees suksesvolle T20 vroue cricketspan in die wêreld, Australië, staan aan die pad van die Suid-Afrikaanse span en 'n tweede agtereenvolgende eindstryd by die T20 Wêreldbeker in Dubai. Die Proteas pak die Aussies in môre se halfeindstryd en ofskoon die Australiërs 6 van die 8 Wêreldbeker toernooie gewen het, sal die Proteas se eerste oorwinning teen die span vroeër verjaar hulle selfvertroue 'n hupstoot gee. Die Proteas kon voor vanjaar nie 'n enkele wedstryd teen Australië in enige formaat van cricket wen nie. In Januarie is daai wendroogte tot 'n einde gebring met 'n 6-paaltjie oorwinning in 'n T20 wedstryd in Australië. Suid-Afrika se kaptein, Laura Wolvaart, was die speler van die wedstryd in daardie geskiedkundige oorwinning en sy glo dit het die span gewys wat moontlik is. Obviously brings back a little bit of deja vu just a year ago, having to face him in the final. I think a lot has happened since then though. Obviously we had the 2 wins against him earlier this year, so I think that just gives a bit of a positive energy in the camp, knowing that if we play our best cricket, they are beatable. So yeah, big evening for everyone. Tonight's just about doing what we can to get in the best space to be ready for tomorrow. In daardie wedstryd is Wolvaart goed bygestaan deur haar aanvangsvernoot Tasman Brits. Die twee kolf weer op die hoogste vlak by die Wêreldbeker en Brits is die voorste lopiemaker terwyl Wolvaart 4de op die lys is.
Yeah, it's really nice to bat with her. I think we complement each other pretty well. I feel like there's days where I maybe struggle with the bat, and those happen to be the days where she gets off to a really good start, and vice versa. I feel like it always works that way around. I feel like we run well between the wickets as well. She's pretty quick, and when you've batted with someone for that long, you can almost sort of sense when there's a single and when there isn't. So we sort of have that understanding, which is quite nice. And yeah, it's been good. Hopefully we can have a good game tomorrow. As die Proteas wen, sal hulle Australië se oorheersing by die toernooi tot 'n einde bring. Sedert 2010 het Australië in 7 agtereenvolgende eindstryde gespeel en net 1 keer in 2016 teen die Wes-Indiese eilande verloor. Harry Olivier, SABC Nuus. En daarmee vanaand se nuus in Afrikaans. Dankie dat jy saamgekyk het. Ons sien jou weer môre aand op S3. Totsiens. Dis tyd vir die weer. Goeienaand en hartlik welkom. Vir vandag sien ons 'n 30% kans vir reën in die sentrale gedeeltes van die land. Vir môre word reën steeds verwag in groot dele van die land. Ons sien 'n 60% kans vir reën in groot dele van Vrystaat en dan ook in die Oos-Kaap. Vir vandag en môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat verwag word langs die Ooskus. Dan is daar ook 'n waarskuwing vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van Noordwes, dele van die Noord-Kaap en dan ook in die Vrystaat en dan die Oos-Kaap. Dan is daar 'n waarskuwing uitgereik vir weggolfveldbrande wat dan ook verwag word in dele van die Noord-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng sien reën word verwag in gedeeltes van die provinsie. Carletonville 12:26 en dan Bronkhorstspruit het 'n minimum van 11 en 'n maksimum van 25. In Limpopo sonnig in Lephalale met 'n maksimum van 30, Messina 15:29 en dan Phalaborwa en Burgersfort albei 'n maksimum van 29, Mpumalanga, Mashishing 9:23 en dan Ermelo 'n minimum van 8. KwaZulu-Natal verspreide buie en donderbuie, Richards Bay 12:29 en dan Pietermaritzburg 'n maksimum van 31. In die Oos-Kaap baie nat in die provinsie, Mthatha 11:33 en dan Kumane het dan 'n minimum van 14. In die Wes-Kaap ons sien reën word verwag in groot dele van die provinsie. Kaapstad 13:19 en dan Vredendal het dan 'n minimum van 13 en 'n maksimum van 22. In die Noord-Kaap, De Aar 16:31, Kalvinia 9:21 en Sutherland het dan 'n minimum van 2. Verspreide buie en donderbuie in Vrystaat, Botawil 15:31 en dan Gariepdam 10:28. Noordwes baie nat in die provinsie, ons sien verspreide buie en donderbuie. Tosca het dan 'n maksimum van 34. Dit is dan al van my en die weerdiens. 'n rustige aand verder.